Wat 'n droomskooljaar. 'N Kampioenjaar waarin ons eerste spanne nasionale wenners was in netbal, tennis, hokkie. Ons het gesê ons wil vanjaar ons stem laat geld. 2022 se tema was stem. Die akroniem vir standvastig, trots, eenheid en medemenslikheid. Ons was standvastig in ons geloof, trots op ons unieke stemme. Ons was in eenheid van ons stemme en medemenslik teenoor mekaar. Ons voorgangers, die matriekklas van 2021, het ons vroeg vanjaar rede gegee om borsuit te sloot. Hulle het die meeste leerders in die top 50 in die Vrystaat gehad. Die meeste leerders met 8 of meer A's. Die nommer 1 presteerder in die provinsie. Die meeste A gemiddels in die Oranje se geskiedenis. As ook die meeste vakonderskeidings ooit deur 'n Oranje matriekklas. Oranje was 17de nasionaal vir meeste onderskeidings per leerder en het die beste in 6 vakke in die Vrystaat gevaar. Soos ons in ons matrieklied gesing het, is Oranje land alles behalwe perfek. En was daar vanjaar groot hartseer en verliese in die Oranje familie. Ons het 2 uitleerders, Helene Jansen van Rensburg en Marizaan Strydom, aan die dood afgestaan. As ook 'n voormalige skoolhoof, Juffrou Emma Spies. Ons het ook afskeid geneem van 5 personeellede. Meneer Reder, Juffrou Olivier, meneer Tiart, Juffrou van Wyk en Juffrou Raai. As ook 'n gevierde hokkie afrigter, coach Mornay. By Oranje het ons vir 5 jaar herinneringe versamel wat 'n leeftyd lank sal hou. Hier het ons gelag, gedans, gesing, gedroom, geëet, gehuil, gegroei, teneus gehou, pa en dogter aandag gehou, ma en dogter tee gehou, pret gehad, vriendskappe gesmee en kosbare oomblikke gedeel. Ons matriekse tyd op die skoolbanke het nou uitgeloop. Hier word ons gegroei, geleer en geleef het. Oranje het vir ons so baie geleenthede gegee en ons het dit met al 2 hande aangegryp. Onthou altyd, jy kan, want God kan. Kyk, glo, dophou, waarneem, korrel, aanskou, loer, bekyk, staar, sien, streef. En eenheid na. In 2023 wil ons saam streef en sien. Die hoop, die trots, mekaar en ons herde. Ons wil niemand oorsien. Kom sien in 2023 hoe ons dinge sien. Sien julle uit!